Hi julle, Heidi van Stencil, Worx hier so. Vandaagse video is bietjie anders as die normale wat ons gewoonlik doen. Dit is so bietjie van 'n projek, maar dit gaan oor die wat op my op sosiale media volg, het gesien dat ek op Facebook hierdie raam opgesit het. En gevra het vir die mense watter twee kleure dink hulle het ek gebruik om hierdie kleur te kry. Omdat ons kleur mee het nie olyf kleur in stok nie. Ons het hy is net nog nie gemaak nie. En ek nie noodwendig wou uitgaan en 'n ander verf probeer nie. My punt is ek hou van die verf. Dit gee vir my tekstuur. Ek's gelukkig daarmee. En ek het toe gesit en gewonder hoe gaan ek dit doen. Die rede hoekom ek op olyf besluit het was as gevolg van hierdie print van Karoo Chic wat ek wou gebruik binne in die raam. So toe ek nou besef het dis wat ek wil gebruik, toe ek gaan sit en ek het bietjie gaan rondspeel met hoe om die kleur te kry. En die beste manier hoe jy dit gaan kan doen is kry vir jou 'n kleurwiel. Hierdie kleurwiel het ek seker 8 jaar terug gekoop. Hy het in my bedkas se salaai gelê en toevallig toe dit by hierdie projek kom, toe besef ek maar ek het 'n kleurwiel en daar moet 'n manier wees om hierdie kleur te kry. Nou wat ek nie besef het nie, is die twee randomste kleure wat ek nooit aan sou gedink het nie, is wat jou olyf maak. Nou as jy 'n kleurwiel kry, sal jy sien jy het jou aan die buitekant het jy jou kleure en dan nou het jy jou verskillende noem dit nou maar primêre kleure as ek reg kan onthou. Jou rooi, jou geel en jou blou en dan jou wit en jou swart. Nou as jy jou om begin draai, dan kry jy daar as ek vinnig vir julle kan wys sê groen en wit, dan kry jy 'n ligter groen. Groen en swart, dan kry jy 'n donker groen. Ons almal weet geel en blou gee vir jou groen. Jou oranje en jou geel gee vir jou ligter oranje en so gaan dit nou maar aan. En dis toe ek nou met hierdie ding begin speel, toe ek tot die besef kom, as jy mooi kyk, geel en swart gee vir jou olyf. Ek bly so 'n bietjie stil dat dit vir julle kan insink want dit het vir my 'n rukkie gevat. Ag goed. En nou gaan ek vir julle wys. In Kalamie het ons sunflower wat ons gaan net hulle skit. Hulle het nou 'n bietjie gestaan. Wat absoluut ons geel is. Ons kan ek amper sê dit is sonneblom geel. Dis 'n geel. Goed. En dan tulip wat almal ken, wat absoluut ons swart is. So nou gaan ek vir jou wys. Julle moet net een ding onthou. Sou jy kleure meng vir 'n projek? Meng genoeg. Inteendeel, meng meer as wat jy gaan nodig hê. Want as jy weer gaan meng, gaan jy nie noodwendig dieselfde kleur kry nie. En onthou jou intensiteit, lig of donker, kan jy bepaal deur wit by te sit. So as jy hom ligter wil hê, gooi jy wit by. Hy word ligter. As jy hom donkerder wil hê, sit jy swart by en hy word outomaties donkerder. So daai is die basiese goed wat jy net moet onthou. En nou gaan ek wys. En dan vir Jenny en Erika wat altoe geraai het, ek dink King Louis Dragon's Blood, dit was van die kleure wat geraai is. Nee, dit is toe eintlik sunflower en tulip wat ons gaan meng. Nou dit jy kan nou gaan en hom probeer perfek uitwerk en vir jou 'n resep neerskryf. Ek is van daai mense, ek eyeball die ding en jy kan hier sien. Ek weet of die kamera dit so mooi gaan optel nie, dat hierdie kant is 'n bietjie van 'n ligter en hierdie kant bietjie meer van 'n groen. Dit is juis omdat toe ek die tweede keer aanmaak, toe kry ek die donkerder groen en ek het eintlik meer daarvan gehou. Ek het gewik en weer gaan ek kom wit bygooi, maar ek het gehou van die groen wat meer deurkom. So ja, en dan wat ek kan voorstel is as jy vir jou maak, kry vir jou 'n stuk karton wat jy dan jy kan nou daar vir jou byskryf 1 teelepel tulip teen 'n halwe teelepel sunflower of omgekeerd, ek dink sunflower gebruik jy meer van. So ja, so kom ons begin. Goed.
Dan begin jy nou. Jou geel is jou groter kleur, sal ek nou maar sê. Die kleur wat meer prominent is. So, jy gaan eers gebruik, onthou, gebruik net altyd twee verskillende lepels, want anders gaan jy jou verf mors. En dan gaan ek nou net hier so bietjie swart in. Ok, en dan gaan ons begin weer te meng. En dis nou hier waar dit kom, waar jy moet nou absoluut net begin kyk of jy dit donker of lig wil hê. Is dit die kleur wat jy soek? En meng hom goed deur, laat daar nie nog geel of swart dele is nie, want dan gaan dit deurkom in jou werk. So probeer hom maar diep meng. Nou wat jy nou kan doen is, as jy reeds op 'n vorige keer gaan het, dan kan jy nou kyk. Jy sal sien hy is so 'n bietjie ligter, maar ek het nie regtig 'n vreeslike probleem daarmee nie. Hy is so 'n bietjie ligter, jy kan nou gaan, sou jy wou en jy wil hom dalk 'n bietjie ligter hê, kan jy nou nog 'n klein bietjie geel bygooi. En ja, ek is happy met hom. So wat jy dan nou gaan doen, ok, so wat ek nou gaan doen, is, omdat ek tekstuur op hierdie raam soek, so ek dink ons kan daai nou wat toemaak, voor ons nou een ongelukkie ee kry, dan begin jy, en omdat ek nou al my embellishments ook vastgesit, excuse vir die geraas, daar is die hele raam nou geverf. Kyk, hierdie raam gaan nog baie mee gebeur. Hy gaan nog 3D paste inkom en ek gaan hom nog 'n bietjie anti-glaze. So, dis nie hoe hy net nou gelos word nie. Maar dit sal julle, as julle my volg op sosiale media, Facebook, Instagram, TikTok en dan nou natuurlik hier en subscribe as jy nog nie het nie. Daar sal julle die klaar produk dan sien en dan wil ek net ter afsluiting hiervan vir julle wys. Ek het nou nog 'n bietjie van die my custom verf oor. Nou hierdie is plain magnolia. Magnolia is mos maar ons grys wit kleur. Nou al wat ek gaan doen is ek gaan nou 'n bietjie hier by hierdie kant se verf insit. Ek gaan sommer met my vinger meng. Net om vir julle te wys die verskil wat 'n klein bietjie in een kleur kan doen. Hierdie is nou absoluut die julle het gesien, dit was basies die punt van my lepel. En daar's dit as jy magnolia bysit. Ek gaan nou vir julle wys as jy die vat nou, laat ek net my vingers skoon maak, anders gaan dit nou nie werk nie. En nou gaan ek hierdie kant vat ek, dit is ook ons oorspronklike kleur, en nou gaan ek meer swart bysit. So kom ons doen dit. En jy kan dadelik sien dat hy neig, as ek nou nog 'n bietjie bysit, dan kry jy daai half grys ondertoon op hom. En daar,
daar kan julle sien is net wanneer daar meer geel by is, daar is wanneer daar meer swart by is, daar is as jy wit by gooi. So, moet nooit weer skrik as jy nie die regte kleur het nie, en moet nie altyd net uitgaan en nuwe verf koop nie. As jy jou basisse verfkleure het, kan jy enig iets meng. Belê in 'n goeie of in 'n kleurwiel. Jy kry verskillende groottes, P en A weet ek verkoop hulle. Hier is maar 'n kleintjie wat ek toevallig gekoop het, soos ek sê, 8 jaar terug. Maar belê daarin, want dit maak die lewe vir jou baie makliker. Ek weet daar's mense wat nie wil sukkel nie en wat outomaties uitgaan. Fair enough, daar's genoeg kleure daar buite. My punt is net, daar's 'n manier om dit te kan doen, sonder om noodwendig weer ekstra verf te gaan koop. Ons het almal daai blikke en blikke verf by jou huis, veral as jy meubels doen of jy doen crafts, jy het altyd verf. Dis lekker om te meng. Ek, inteendeel, kry nooit perfect die kleur wat ek soek nie. Dis altyd of te donker of te lig, of dis nie, vooral met roesbruin het ek al baie keer gekry dat of dit is te bruin of dit is te oranje. So, met hierdie maklike manier kan jy uitwerk vir jouself. Onthou net, rule of thumb, meng genoeg verf. Maar julle, ek hoop dit help julle en dat julle bietjie anders kyk na julle verf. En ja, lekker dag tot volgende keer. Bye bye julle.